In Markus 12 kry ons die verhaal van Jesus wat in die tempelplein sit en hy kyk hoe mense hulle offers in die offerkis kom gooi. Hy merk dan op dat die rykes kom en hulle gee groot offers uit hulle oorvloed uit. En dan merk hy ook op dat daar 'n arm weduwee kom en twee muntstukke in hierdie offerkis kom gooi. Hy roep die disippels nader en hy sê vir hulle, kyk gou-gou wat het hier gebeur. Baie rykes het gekom en hulle het groot offers gebring uit hulle oorvloed. Dit wat hulle te veel van gehad het, het hulle van kom gee. Maar het julle daardie weduwee gesien? Sy het alles kom gee wat sy gehad het. Die bietjie wat sy ingegooi het, word as baie gesien deur Jesus. En dan sê hy vir die disippels, so moet julle gee. En ek wil vandag vir jou kom uitdaag en sê, in dit wat jy gee, en dit hoef nie noodwendig geld te wees nie, dit kan jou tyd wees, dit kan jou omgee wees, dit kan 'n oor wees wat luister. Dit is net enige iets wat jy kom gee vir die koninkryk van God. Is jy besig om jou alles te gee? Is jy besig om alles wat jy het in God se hande te kom plaas en te sê, Here, hier is dit, gebruik dit. Gebruik my geld, gebruik my tyd, kom gebruik my liefde, gebruik my omgee om 'n verskil in die wêreld daar buite te maak. En dan is jy besig om met jou hele hart te gee vir die koninkryk van God. So mag jy hierdie week wat voor lê net weer kyk na dit wat jy gee en jouself afvra, is ek besig om alles te gee wat ek het om God te verheerlik? Sterkte en mooi week vir jou.